Ja, nee, vir my was dit lekker om uit te saai. Maar jy het nou nog vir my gevra of ek ooit 'n groot fout gemaak het. Nou sit ek daar in daai Engeland in 65. Wie, dit was die laaste toer, cricket toer oor see gewees. 1965. Jy dink So hoe lank lang gelede is dit? gelede, Hoe lang né? is dit? Dit trek nou hier by hoeveel jaar? Ja. 23, 19 jaar. 3, 24 jaar. 24 jaar. En 24 kyk, die cricketspelers wat ons nou het, en die maar arme mannetjies kry nie geleentheid om teen hierdie oorseese ouens te speel nie. Maar in ieder geval, daar sit ek en hier is hierdie groot Graham Pollock. Hy was vir my die naas Botha gewees. Kyk, briljant verby, die beste in die wêreld. Tydsberekening soos jy daar wragtig nog nooit gesien. En hier kolf hy, die Springbok is in die moeilikheid, 5 vir 80, 5 paaltjies is plat, net 80 lopies op die telbord. Hier kom Pieter van der Merwe by hom. Ou Pieter doen toe sy ding, hy staan net daar, jy weet, en Graham het die lopies aanteken. Ek onthou die eerste een wat hy veeg hy hier af skerp by toe. En dis 4 lopies. En hy teken die dag 125 aan. En die destydse ambassadeur Karel De Wet. de Wet staat hier agter my in die kommentaar op. En ek is toe heeltemal in vervoering oor hierdie 125. Ek sê maar, ek wil nie vir u sê hoe teken hy, toe het hy sy 100-tal net gekry toe hy agter my staan. Sê, ek wil nie sê hoe teken hy dit aan nie. Hier is ons geagte ambassadeur, dokter Karel van der Merwe. En hy vat dit toe nogal en hy sê, noem my maar De Wet. En daar kom hy Graham Pollock afgestap. Dis nou 'n groot man. Hy laat die trane loop. Daar het ek gehuil, Dirk de Vos. Ja, maar jy het gehuil toe jy Toe ek hom deur die verkyker kyk en ek sien hoe hy lê, toe huil ek ook van trots. En die ouetjie sit in die bad, nou bad hy, jy weet, nederige seun, en hier kom Sir Leonard Hutton in, my ken gaan vir Sir Leonard Hutton nie. En die sê vir hom, well batted en al daai ou stories, jy weet, en, oh, Graham, thank you. Maar die ou hou aan praat en ou Graham sê na aan vir hom, but who are you? Hy sê, Sir Leonard Hutton. En daar spring Graham kaalgat in die bad op en hy sal hier op.